voorrecht is het voor mij en mijn gezin om vanochtend voor elke vrouw, elke moeder, een wonderlijke dag toe te wensen. Ja, dit is een ongewone moedersdag vanochtend. Het is niet een hands-on soos wat ons gewoond is nie. Maar weet jij nog steeds voor ons jou een wonderlijke dag toe wens, een dag vol vrede en vreugde en extra liefde. In mijn gemoed voel ik daar is baie vrouwens daar buiten wat sê, Here, ons sit in die omstandighede op hierdie oomblik. Het is moedersdag, Here, maar ik kan niet mijzelf wees nie. Ek het al hierdie bekommernisse, ek het al hierdie ellende wat op mijn schouder is. Ik weet niet waar die toekomst inhoud voor mij en mijn gezin nie. Here, ek kan niet meer nie, want daar is nie een salaris wat inkom nie. Maar vanochtend wil ik vir jou vraag, as ek een beskadigde Leonardo da Vinci skilderij het, wat maak ik met hom? Jy sien, is twee uiterste pole, beskadig, beteken hy is verniel, hy is niks meer waard nie, hy het seer gekry, as iets verniel is en beskadig is in jou huis, dan gooi je dit uit. Maar nou die ander pool is, dis een Leonardo da Vinci, en jij gooi nie een Leonardo da Vinci uit nie, want jy sien, sy werk, maak nie saak of het beskadig is of nie, sy werk is waardevol, sy werk is kostbaar, geld kan beteken nie sy werke koop nie. En nou, is dat betekent, omdat hy skilderij seer gekry het, is dat iemand iwerste wat hy da Vinci kan restaureer. En dan lyk hy weer soos een nieuwe ene. Maar jy sien, da Vinci self kan nie meer sy skilderijen restaureer nie. Want hy is nie meer hier nie. En nou het God gekom, en hy het ons vrouwens gevat, het die doek gevat, en hy het ons levens prachtig geskilder op die doek. Een van die meesterstukke. En nou deur die jare het ons seer gekry. Daai skildery is bietjie beskadig. Daar's bietjie verf afgechip. Die wêreld het hom bietjie hardhandig behandel en daai skildery lyk nie meer soos wat hy gelyk het nie. En nou voel ons as 'n vrou, ons is waardeloos. Ons het nie meer waarde nie. Maar weet jy, vanoggend wil ek vir jou sê, ons waarde word nie bepaal oor hoe ons doek lyk nie. Ons waarde word bepaal deur die een wat ons geskilder het. En was daar al ooit 'n groter kunstenaar as God homself? Is daar ooit werke wat meer waardevol en onbekostigbaar is as dit wat God geskilder het? Vanoggend wil ek vir jou bemoed gee, ek wil vir jou sê, ons is nog bevoorregd. Ons kan na oor ons oorspronklike kunstenaar toe gaan, ons kan na God toe gaan, ons kan daar by sy voete sit. Sê hy nie in Matteus 28 van vers 11, sê hy, kom, allemaal wat vermoeid en belaaid is, en ek gaan vir jou rus gee. Ek wil elke vrou vanoggend bemoedig, kom ons gaan sit bietjie stil by Godse voete in hierdie tyd. En ons sê, God, restaureer ons net 'n bietjie. U is ons oorspronklike skilderaar. U het ons geskilder volgens u wil, Here. U het die fynste detail van ons geskilder. Kan u ons asseblief nie in hierdie tyd net bietjie restaureer nie? Net 'n nuwe laagie gee dat ons weer splinterniet is. Dat ons waarde weer hoog kan wees. Want jy sien, ons waarde het nog nooit by God gedaal nie. Ja, in ons eie oë is ons baie vinnig om onsself af te kraak en onsself down te run en te sê, maar ek beteken niks vir niemand nie. Vrou, jou waarde het nog nooit by God afgegaan nie. In Spreuke 31 sê hy, 'n deegsame vrou, gaan lees dit. Maar in vers 10 sê hy, jou waarde is ver bo koraal. En wat maak dit saak wat 'n mens van ons dink? Dat 'n mens kan nie ons waarde bepaal nie. Want jy sien, die een wat ons geskilder het, dis waar ons waarde lê. En daar is nie 'n groter kunstenaar as ons God nie. Vanoggend wil ek jou bemoedig, ek wil vir jou sê, gaan kyk in die spieël. Gaan kyk, miskien is ons buitekant nie meer soos wat ons was nie. Maar wat gee ons om wat buite aangaan? Dis ons binnenkant wat saak maak. Daar waar God ons restaureer, daar waar God ons nuut maak.
Dat ons weer ons glimlachte kan terugkry. Dat ons weer ons vreugde kan terugkry. En dat in ons gesinne kan oordra. Want skep die moeder nie die gemoed in 'n huis nie? En as jy dink jy is nie waardevol nie, dan druk dit af op jou gesin. Ga sit vanoggend voor die spieël en sê, dankie Here vir my waarde. Dankie dat ek hooggeag is in u oë. Dankie dat u my uniek geskape het, dat daar niemand soos ek is nie. My gebed vir elke vrou vanoggend is dat jy jou waarde in God sal besef. Dat jy jou waarde sal besef in die een wat jou geskilder het, nie hoe jou doek op die oomblik lyk nie. En ek weet, as jy by sy voete gaan sit, gaan hy vir jou restoreer. Kom ons bid saam. Vader, vanoggend is het so voorreg om op hierdie ongewone Moedersdag elke vrou te kan bedien. Heer, ek wil vir u vra dat u reg oor die land by elke moeder, by elke vrou sal stilstaan. Heer, dat u opnuut vir elke vrou sal het besef wat haar waarde in u is. Dankie Heere dat ons weet, as ons tot u nader, dan nader u tot ons. Heere, u sê vir ons, soek eers die koninkryk van God en alles gaan bygevoeg word. En dis my gebed vir elke vrou dat ons vanoggend opnuut u koninkryk sal soek, Heere. En dankie vir elke restaurasie wat nou in Suid-Afrika plaasvind. En al die eer kom u toe. Ek gee elke vrou geseend vanoggend in God se hand. Amen.